Goeiedag. Dis vandag Dinsdag 16 Julie. Baie welkom by vandag se klankoordenking wat dan ook die begin is deurvee van 'n nuwe reeks van klankoordenkings ook vir ten minste die res van die jaar. In die woorde van Dominee Cassie Oukamp. Eers 'n vinnige advertensiebreek. In die eerste plek aan Dominee Cassie self baie dankie. Ons het nou vir 6 maande het ons ook met baie groot vrug sy klankoordenkings ook hier in Brooklyn versprei. En soos Cassie vandag self vir my ook sê, daar's geen kopiereg op die evangelie nie. Dit was vir hom 'n wonderlike voorreg om ook om dit te kon doen. In die tweede plek, Dominee Cassie het elke dag 'n klankoordenking wat hy versprei. En verlede kwartaal het ons geëindig dan ook met die Onse Vader. Tans is hy regstreeks besig met die met 'n reeks uit Openbaring en hy beplan om binnekort ook klaar te maak daarmee en hy het vir my gesê hy wil graag kyk vorentoe na die 10 gebooie in diepte. Hy sê daar is so geweldige rykdom wat ons soms miskyk en as jy dit graag wil volg. Hy het gesê met die grootste liefde dan vra ons dat jy asseblief vir Sanli by die kerkkantoor sal skakel. Sy gaan 'n nuwe WhatsApp groep stig wat dan spesifiek Dominee Cassie se klankoordenkings daagliks ontvang en dan sal sy dit van die kerkkantoor af versprei. Ons eie WhatsApp groep gaan ons voort met ons eie klankoordenkings en dit gaan wees op 'n Dinsdag en 'n Donderdag. En ons begin dan nou vandag met 'n nuwe reeks met die tema Ons Here Jesus se lewe hier op aarde. En dan natuurlik gaan ons ook waar nodig en waar ons kan 'n toepassing maak op ons eie lewens. Met ander woorde, ons stil staan nou DV stil by ons Here Jesus se lewe hier op aarde. En voordat ons begin, dit is onmoontlik om kronologies ons Here Jesus se lewe te volg. Met ander woorde, ons gaan soos wat ons kan, gaan ons grepe maak uit sy lewe, maar dit gaan DV dan nou eers vorentoe gebeur. Waar begin die lewe van ons Here Jesus? Dit is dalk die eerste vraag wat ons moet vra. En dan is ons belydenis ooreenkomstig die woord van ons Here van ewigheid af. Want ons Here Jesus is deel van die goddelike drie-eenheid. Ons Here Jesus is God. Van wie ons in die NGB artikel 1 bely, hy sê enige en enkelvoudige geestelike wese, met ander woorde, hy sê enige, daar's een God, Vader, Seun, Heilige Gees, en hy is kenbaar, dit is die betekenis van enkelvoudige geestelike wese. Ons Here Jesus, binne die goddelike eenheid, is drie eenheid, is ewig, onbegryplik, onsienlik, onveranderlik, oneindig, almagtig, volkome, wys, regverdig, goed, en in deel van die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. In artikel 10 bely ons die godheid van ons Here Jesus, en ons glo dat ons Here Jesus in sy goddelike natuur ook van ewigheid af daar was, uit God gebore, geheimenis wat ons nie verstaan nie, deel van die ewe beeld van die persoon van die Vader, deel van die afskynsel van sy heerlikheid. In Micha, die profeet Micha beskrywe ons Here Jesus se ewigheids lewe letterlik in die woorde sy uitgange is uit die voortyd, uit die dae van die ewigheid. Dis Micha 5 vers 1. En in Hebreërs staan daar, hy is sonder begin van dae of lewenseinde. Hy is die Alfa, die Omega, die begin en die einde, die eerste, die laaste. Hy is die ware ewige God, bely ons die almagtige wat ons ook aanroep, aanbid en dien. Wie is ons Here Jesus? Ons begin met die belydenis. Hy is ware God. Deel van die goddelike drie-eenheid van ewigheid tot ewigheid. Maar ons bely ook dat ons Here Jesus in voortyd alreeds bestem was om redder en verlosser te wees. 'N Geheimnis te diep om te verstaan, te groot om in woorde te omskrywe.
In tyd het God die hemel, die aarde en die mens geskep. En dit was goed. En dit was baie goed, word daar selfs gesê. Die mens is geskape na die ewe beeld van God, om iets ook van God se heerlikheid hier op aarde te laat skitter. Maar ons almal ken die geskiedenis, die mens swyg onder die druk van Satan, die mens val in sonde. En hierdie sondeval is nie sommer maar net 'n sonde nie. Deur die sondeval is die mens totaal van God vervreem. En bely ons ook in artikel 17, het die mens homself in die ewige dood en verderf gestort. Die mens is verlore in homself. Dan die baie, baie bekende Genesis 3 vers 15. Ons Here wat aan die slang sê, ek stel vyandskap in tussen jou en die vrou, tussen jou nageslag en haar nageslag. Haar nageslag sal jou kop vermorsel, jy sal hom in die haakskeen byt. En so wil hy ons so pragtig in NGB artikel 17, God het die mens getroos met die belofte om aan hom sy seun te gee, om hom salig te maak. Tenoor om hom weer uit hierdie verderf van die ewige geestelike dood te verlos. 'n Seun bely ons wat uit 'n vrou gebore sou word in Galasiërs. Hoekom? Om die kop van die slang te vermorsel. Genesis 3 vers 15. Wie is ons Here Jesus? Van ewigheid af God tot in ewigheid God. Maar hy moes mens word, nie ter wille net van mensdom nie, ter wille van jou, ter wille van my. En dan volg die hele Ou Testament. Ons gaan DV dan nou later daarby stil staan. Hoe ons Here al meer en meer openbaar wie hy is, wat hy gaan doen en wat sy verlossing inhou. Here ons God, dankie. Dankie dat ons mag lewe in hierdie sekerheid dat U, ons Here Jesus, ook deel van die goddelike drie-eenheid van ewigheid tot ewigheid, Here God is oor alles en almal. Dankie dat ons mag bely, en dis ook die blye boodskap. U is redder, U is verlosser wat mens moes word. Ons dankie vir 'n belofte wat U na die sondeval ook gegee het, waarin ons ook deel is, dat die verlosser gaan kom om die kop van die slang, die Satan ook, te vermorsel. En Here, U is getrou. U het die belofte nagekom. En ons mag deel in daardie belofte. Ons loof en prys U vir U liefde en U genade. Alles in Jesus ons Here se naam. Amen. Seën vir jou.